Goeiemorgen, jy het een lekker winderige Kaap. Dit is een baie lekker dag en dit is een geseënde Sabbat voor ons sover. As een familie sê ons vir julle allemaal, geseënde Sabbat. Dit is belangrijk dat ons als een kerkfamilie in contact met mekaar kom bly. So kom ons doen moeite daarmee. Goeiemorgen gemeente, ons verwelken ieder en elk van u hier in die huis van die Here vandag op hierdie speciale Sabbatdag. Ook aan allemaal wat op die internet, op YouTube of een of andere manier bij ons ingeskakel het om vandag saam met ons naar die dienst te luister. Ons glo, dit gaan een geseënde Sabbat wees vir elkeen. Ons het net een afkondiging vir hierdie week. Volgende week is daar een nagmaalsdienst. En ter voorbereiding van die nagmaaldienst gaan ons vir julle 'n kort video wys, sodat jy kan weet hoe om geestelik en fisies voor te berei vir daardie spesiale geleentheid. Goeiedag vriende, wat 'n wonderlike voorreg is het om voor te berei vir 'n nagmaaldienst. Graag wil ek 'n paar gedagtes met u deel wat u en ek kan doen ter voorbereiding vir die diens. Eerstens en baie belangrik is dat ek moet seker maak dat my verhouding met die Here sterk is. En dit kan ek doen deur die woord van God te bestudeer, as ook tyd saam met hom te spandeer in gebed. So vriende, vir die volgende week wil ek jy nooi om saam met my op 'n gereelde basis die woord van God te bestudeer, as ook met hom te gesels in gebed. Een van die belangrike gedeeltes om oor te kyk na, is die laaste week van Christus se lewe. Ons lees af hier so 'n profesie, dat sy sê dat ons op 'n daaglikse basis die laaste week moet bepeins. So ek wil nie nooi om hierdie week spesifiek oor die week te bepeins, terwyl u met die Skepper gesels. 'N ander belangrike punt is dat ons moet seker maak dat ons verhouding met die mense om ons reg is. Jy weet, het is so makkelijk om uitval te hê met 'n familielid, 'n vriend, iemand saam met wie jy werk, of selfs ons huweliksmaat. En daarom is dit nou die ideale tyd om daai verhouding weer reg te maak. Een van die mooiste gebare of prentjies wat ons kry van nederigheid is waar ons sien waar Jesus sy disippels sy voete gewas het. Nagmaal is 'n tyd wat ons ook by mekaar kom en mekaar sy voete was. Nou, omdat dit 'n aanlyn diens is, is die voete wassing net daar vir die vir wie dit wel moontlik is. Maar voete wassing is een van die mooiste beelde wat ons teenoor ons naaste en teenoor ons familie kan betoon. En broers en susters, hierdie is ietsie wat julle as familie saam kan doen, man en vrou en selfs julle kinders. Maar weer eens, is net waar dit moontlik is vir u. Met voorbereiding vir die broodjies is daar 'n paar opsies wat julle kan volg. Die eerste ene is deur 'n ongesierde broodjie of beskuitjies of sweets in die winkel te kan koop. Hierdie enetjie sal jy sien boop die pakkie staan baked without yeast. Maar andersins kan julle ook julle eie broodjies maak. En dit is ideaal vir die hele familie om by mekaar te kan kom en saam in die proses te gaan om die broodjies te kan maak. Ek het vir Bernadette gevra of jy 'n maklike manier te wys hoe om daai broodjies te kan maak. Thank you.
laastens het ons druiwesap nodig. En u kan enige suiwer druiwesap gebruik wat u graag wil. Vriende, ons wil julle regtig waar aanmoedig om hierdie nagmaaldiens iets spesiaals te maak. En dit kan julle doen deur 'n pragtige tafeltjie te dek met blommetjies op en met 'n bakkie met die broodjies en dan ook glasies met die druiwesap. Mag die Here u seën soos wat u voorberei vir hierdie pragtige aangeleentheid. Die Here seën u. As een van die hoogtepunte van ons aanbiddings aangeleentheid is dit om as 'n gemeente saam voor God in gebed te kom. En ek nooi vir die van julle wat kan om dalk te kniel, net daar waar hy is, om saam met ons God se naam aan te roep. Onse liefdevolle Vader in die hemel, ons buig hier vandag in aanbidding en eerbied voor u. En ons aanbid u as ons Skepper God. Ons dank u vir die gawe van lewe, vir die gawe om in u teenwoordigheid te kan wees. Al is dit waar ons net 2 of 3 in u naam vergader, of selfs net alleen by u voete vandag kniel. Dankie Jesus dat deur u soendood vir u vir elke mens die geleentheid en die hoop op die ewige lewe bied. Dat versoening tussen mens en God bewerkstellig is deur u werk. Dankie vir die verteenwoordigheid van die Heilige Gees. Dankie dat ons deur die Heilige Gees kan bewus wees van wat reg is in u oë. Maar ook dat ons bewus kan wees van dit wat u hartseer maak. Dankie dat ons vrymoediglik na die voete van ons Heiland kan kom en vra: "Vergewe ons, Here, want ons weet nie wat ons doen nie." Dankie dat ons sonde kan bely en weet dat u is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Ons bid vir al ons gemeentelede wat smart ervaar en dat elkeen van u teenwoordigheid in hulle lewens deurentyd bewissel bly. Met die huidige omstandighede aangaande die pandemie en die rippeleffek wat dit op ons lewens, of dit nou sosiaal, finansiëel, gesondheid en selfs ons kerk het, bid ons dat u elke een van hulle spesiaal sal bywees. Ons dank u vir u goedheid in ons lewens. Ek bid 'n spesiale seën op leraar Andrew Gous vandag en dat u op 'n besonderse wyse met elkeen sal wees wat vandag u woord deur sy mond sal ontvang. Ook vir die gemeente wat deur die internet moet inskakel, maak ons ontvanklik vir wat ons gaan hoor en dat ons waarlik weer sal besef dat u 'n lewende God is wat persoonlik betrokke is by elkeen van ons se lewens. Mag dit wat ons vandag leer manifesteer in ons lewens, soos ons u karakter aan die wêreld uitstraal. Seën ons op hierdie Sabbatoggend. Bid ons in die naam van Jesus Christus. Amen. Okay, maatjies, dit is nou tyd vir die kinderstorie. En Tannie Celeste gaan vandag vir ons die storie vertel. Welkom, maatjies. Vandag het ek vir julle 'n spesiale storie van Johnny en sy ekstra spesiale vakansie. Johnny en sy sissies het gereeld by ouma en oupa op die plaas gaan kuier. Daar kon hulle lekker speel in die veld en die skuur en selfs trekkery. Ouma en oupa het al by die deur gestaan en wag vir hulle toe hulle opgewonde daar aankom. Oupa het hulle sommer dadelik ingenooi en ouma die lekkerste drukkies gegee. Oei, ek dra swaar. Hallo, oupa. Later daardie middag roep oupa vir Johnny. Hulle stap by die agterdeur uit en oupa voel in sy agtersak. Daar haal hy vir Johnny 'n handgekerfde ketting uit. Johnny was verskriklik opgewonde. Hy kon nie glo dat hierdie ketting waarvan hy so gedroom het, nou sy eie is nie. Oupa neem hom 'n eentjie weg en hulle twee leer skiet.
Oupa wys vir hom hoe hy die ketting moet styf trek en hoe hy die klippie moet insit. Johnny was so opgewonde. Oupa het agter vir Johnny gesê dat hy glad nie naby die huis teiken mag skiet nie. Dit is die enigste voorvereiste vir hierdie ketting wat hy vir hom gegee het. Die volgende oggend was Johnny vroeg uit die vere. Hy kon nie wag vir die avonture wat daardie dag voorlê nie. Hy gaan die hele dag met sy ketting skiet. Hy het sommer dadelik begin ook. Hy was gou mismoedig. Hy het dit net nie reg gekry nie. Oupa was nie by hom nie en hy was nie die beste skut nie. Dit het amper vir hom gevoel of hy moet moed opgee. Hy het stap toe op pad terug na die plaashuis toe. Hy sien toe so in die verte sy ouma, sy gunsteling, handgroot gemaakte eend. Hy het al 'n klippie op en hy dink, ag, ek skiet nooit iets raak nie. En hy mik en raai wat gebeur. Johnny skiet ouma se gunsteling handgroot gemaakte eend mors dood. Hy kan sy oë nie glo nie. Hoe het hy dit reg gekry? Hy skiet tog nooit iets raak nie. Hy kyk vinnig om hom rond of iemand hom gesien het en oë gits. Hy sien hoe sy twee sissies vinnig in die huis in hardloop en nou weet hy. Hulle gaan vir ouma vertel. Johnny stap terug huis toe. Sy skouers hang. Hy weet nie wat hy vir sy ouma gaan sê nie. En hy weet dat hy nou in groot moeilikheid is. Die volgende oomblik staan ouma in die kombuis toe. En sy roep vriendelik. Kom, kom. Ek het ietsie spesiaals vir julle. Gaan julle twee meisies my al met skottelgoed vandag? Johnny sal, ouma. Onder jy die eend? Ja, ouma. Dankie. Vir daar lank was Johnny sy sissies se slaaf. En naderhand kon hy dit net nie meer hou nie. Hy wagte tot ouma alleen is en hy skraap al sy moed by mekaar. Nou gaan hy vir haar die waarheid vertel. Ouma, ek het iets verskrikliks gedoen. Ek het ouma se eend met die ketting doodgeskiet. My kind, ek weet het al van die eerste dag af. Ouma het daar by die venster gestaan en dit gesien gebeur. Ek het net gewonder hoe lank jy jou sissie sal toelaat om 'n slaaf van jou te maak. Maatjies, ons is kinders van God en nie slawe van sonde nie. Wanneer ons iets verkeerd doen, is dit beter om sommer dadelik vir die Here te vra om jou te vergewe. Hy weet in elk geval daarvan. Net soos wat Johnny se ouma geweet het wat hy verkeerd gedoen het. Wanneer ons hom om vergifnis vra, vergewe hy ons dadelik. Hy is so lief vir ons. Vra om vergifnis en word vry. As deel van aanbidding, bring ons tiendes en ons offergawes na die huis van die Here. Met die huidige situasie met die pandemie in ons land, waar kerke gesluit of ingeperk is, moedig ons die gemeentelede nog steeds aan om die tiendes en die offergawes na die kerke toe te bring, sodat die werk van die evangelie en die werk van die kerk en die werk van Jesus nog steeds kan aangaan. Ons sê baie dankie vir Bobby Sterling vir sy musiekbediening vandag. Mense om ons werk en speel, dis mense wat ons levens deel. Soms lepel met maskers aan, want wie sal verstaan? So baie leef in pijn en in smart, twyfel, vrees en liefde.
maar ek en jy, my vriend, moet vertel ons wat van beter weet. Mense roep na hom, mense soek na hom, en die stilte van die hart roep alleen na hom. Mense soek na hom, mense roep na hom. Wanneer sal ons verstaan? Mense soek na hom. Ons moet ons sê, ons moet vertel, die lewe is meer as net die hel. Van elke dag se weer probeer, en Jesus is daar meer. Hy is die lewe, hy gee sin, hy bring weer hoop vir vandag. Een nieuwe lewe kan begin vir duisende wat wag. Mense roep na hom, mense soek na hom, en die stilte van die hart roep alleen na hom. Mense soek na hom, mense roep na hom. Wanneer sal ons verstaan dat ons moet huis toe gaan? Mense soek na ons prediker vandag is Andrew Gous. Andrew Gous is hier van die Wes-Kaapse konferensie en ons sê vir hom baie baie dankie vir wat hy vandag uit die woord van die Here vir ons wil deel. Goeiedag broers en susters. Dis 'n wonderlike voorreg wat ek het om vandag die woord van God met julle te deel. Mens sê welkom want die eerste uitsending is op 'n Sabbat en ons verwelkom die Sabbat. Maar ons weet, die is nou vir die internet bedoel, so enig iemand kan enige tyd, so ons verwelkom in die algeheel ook, soos wat die inskakel. Vandaag se preek is getiteld Hand in Hand met God, die Heilige Gees. En die oorsprong van hierdie titel kom uit 'n besef dat ons leef in krisistydperk. Dit is nie iets wat ek hoef te verduidelik nie. Ek denk elkeen van ons is bewus van wat tans in die wêreld aangaan. So voordat ons verder gaan, gaan ek julle net uitnooi om julle hoofde te buig en saam met my te bid. Onse Vader wat in die hemel is, dit is 'n wonderlike voorreg wat ons het om u woord te kan bestudeer en te kan besef dat hierdie wat ons ervaar het nie God verras nie. Dat u het vir ons die toerusting gegee, die hulpbronne gegee, om selfs in hierdie krisistydperk die evangelie te kan verkondig en te kan versprei, en selfs
met die stelling soos nooit tevore nie, liewe Heer. En ons is dankbaar. Mag ek verdwyn en mag u verheerlik word, is my gebed. Amen. Ons lees uit die boek van Handelinge, hoofstuk 6, vers 1 tot 7. Handelinge hoofstuk 6 vers 1 tot 7. En ek gaan dit vlugtig vir ons lees. Na mate die aantal gelowiges steeds toegeneem het, het daar klagtes gekom. Die Grieksprekendes het gekla oor die daaglikse verspreiding van kos aan hulle weduwees. Hulle het beweer dat die Arameesprekendes hulle afskeep. Die 12 roep toe al die gelowiges by mekaar en sê vir hulle, Ons as apostels behoort ons besig te hou met die verkondiging van die woord van God, nie met die verspreiding van kos nie. Medegelowiges, kyk uit vir 7 mans onder julle wat daarvoor bekend is dat hulle vol van die Heilige Gees is en wysheid het. Ons sal hulle dan vir hierdie bediening aanstel. Ons sal dan al ons tyd bestee aan gebed en die bediening van die woord. Die voorstel het by almal byval gevind en hulle het die volgende mans verkies. Stefanus, een man vol van geloof en die Heilige Gees, Filippus, Prochorus, Nicanor, Timon, Perminas, Nicolas van Antiochië, wat voorheen een Joodse proseliet was. Hierdie 7 is aan die apostels voorgestel en die het vir hulle gebid en hulle hande opgelê om hulle vir hulle taak toe te rus. Die woord van God het verder versprei en die aantal gelowiges in Jerusalem het geweldig toegeneem. Selfs 'n groot klomp priesters het gelowig geword. Ons vra seën op die lees van God se woord. Nou ek wonder altyd oor historiese figure. As ons na Alexander die Grote kyk en wat hy vermag het. Ek wonder as ons hom kon bring na die Here toe. En my pa het 'n lekker Harley Davidson. 'n Groot ene en ons sit hom op daai Harley Davidson en ons vat hom vir 'n draai daardeur die Toys Kloof pas. Wat sal deur sy gedagtes gaan? Sal hy nog steeds so braaf wees? Dan as ek dink aan Martin Luther, as ons vir hom 'n skootrekenaar kon gee en toegang tot die internet. Hoe vinnig sou die woord van God kon versprei het. Hoe sal dit sy wêreld verbreed het? Wat van Jan van Riebeeck, as ons hom op 'n Boeing 747 geplaas het vanaf Kaapstad na Schiphol, hoe sou hy dit ervaar het? En dan dink ek aan Petrus. Wat as Petrus vandag ingeskakel het op virtuele kerk? Soos wat hy sy idee in die Zoom indruk, in die paswoord, die wagwoord, insleutel, en hy sit tussen ons. Wat sal deur sy gedagtes gaan? Wat sal hy dink? Sal hy erken dat hierdie is die Sabbatdag? En dadelik weet dat dit wat hier plaasvind is gekonnekteer aan Jerusalem? En Pinkster, en die uitstorting van die Heilige Gees. Miskien hoor hy die naam Jesus, want ons neem net aan, hy kan die taal verstaan, maar selfs al verstaan hy die taal nie, al sien hy net wat gebeur. Sal hy kan sê, maar hierdie is direk verbonde aan dit wat ek 2000 jaar terug op 'n Sabbat gedoen het. Maar ek kan amper waarborg dat hy nie die kleredrag sal erken nie. Die gebou, die skootrekenaar voor hom, al hierdie dinge sal vreemd wees vir Petrus. En selfs die lesboekie wat ons elke Sabbat deeglik of elke week deeglik bestudeer vir die Sabbatse bespreking sal vreemd wees vir Petrus. Selfs die Bybel soos wat ons om het vandag, soos dat u die blaaie blaai, sou nie 'n verwysingsraamwerk wees vir Petrus nie. Wat beteken so 'n verskil vir ons? Hoe bring ons hierdie vergelyking na wat ons ervaar vandag?
Sekerlik is ons Bybels. En dan bid om diezelfde Jesus as wat Petrus het. Ons aanbidding is tot diezelfde God as wat Petrus aanbid het. Hoe vereenselwig ons dat Petrus heel waarschijnlijk niet ons as sal erken as volgelinge van Jesus in eerste opmerkings nie. Wanneer ons lees van Petrus en die apostels, dan hoor ons telke male dat hulle verwys het na die leiding van die Heilige Gees en dat dit die bewys van hulle geloof en die waarachtigheid van die evangelie vastgevang het. Elke story wat vertel word van hoe die evangelie versprei word, word die directe verwysing na die Heilige Gees gemaak. Ons glo dit ook. Ons verstaan dit ook so. Toch verskil ons van Petrus en die kerk van Jerusalem in die boek van Handelinge. Maar hoekom die verskil, gaan ons vra vandag. Wanneer ons na Handelinge 6 vers 1 tot 7 kyk, kry ons een prachtige voorbeeld van een formule wat deel geword het van my lewe. Vorm, volg, funksie. Nou die van julle wat inskakel by lesstudies en wat al van my vorige preke geluister het en so, sal weet, iewerste werk ek hierdie in, want dit is my so kosbaar. Iets wat nog altyd 'n gekose manier was vir God se handeling in die mense wêreld. Ons kan kyk na Deborah. Ons kan kyk tussen Saul en David, Maria Magdalena ensovoorts. En ons kan selfs na Ellen G. White kyk en die twee mans wat voor haar geroep was met die Adventboodskap, William Foy en Huysen Vos. Geskiedenis, net ons 'n bietjie agtergrond te gee van wat vorm volg funksie beteken. As ons terugkyk in die geskiedenis, was so 'n tydperk gewees wat die tegnologie van so 'n aard was dat hulle wolkekrabbers kon bou. En saam met dit het gepaard gegaan dat die wolkekrabbers was meer georiënteerd tot die skoonheid, die estetiese aspek as wat het gegaan het oor die funksie van 'n wolkekrabber. En daar was baie probleme daaromteen. Die wolkekrabbers het verskriklik duur geword. En dit was basies onmoontlik om die wat op papier is, die argitekte geskep het, om dit in die werklikheid uit te voer. En daar was 'n man gewees wat architek was, en hy het basies gevra, maar wat wil ons bereik met 'n wolkekrabber? Wat is die funksie van 'n wolkekrabber? En die antwoord was, ons het nie spasie in ons stede nie. Ons kan nie huise langs mekaar sit nie. So ons moet die populasie in 'n kleiner area inpas. En daarom die funksie van 'n wolkekrabber is om die groot populasie in 'n klein spasie te kan inpas. Dit was die funksie en die vorm moet daarby aangepas het. Dit help nie, dit lyk mooi nie. Dit help nie, dit is buitensporig duur nie. Dit moet die funksie, die wat ook al die vorm is wat die wolkekrabber aanneem, moet die funksie vertolk. Nou my vraag vandag aan u is, sou God homself verbind aan 'n vorm? Of kan ons sê 'n persoon, soos wat ons voorbeelde gebruik het, en dan sy hande in die lug gooi as die vorm nie werk nie? Of werk God in die funksie en kies die vorm wat gewillig is om die funksie te voltooi? As ons kyk na die story van Moses en die roeping van Moses, dan besef ons dat die Here het hierso met hom gewerk, en toe Moses aanvaar, en dit was 'n mooi manier hoe God met hom gewerk het, en uiteindelik aanvaar Moses die verantwoordelikheid, en die Here sê, maar okay, bring dan vir Aaron saam, en jy sien daai kierie in jou hand, jy kan hom ook gebruik om jou funksie te voltooi.
En daar word vorms geskep vir Moses om sy funksie uit te voer. Soveel so dat toe die nasie van Israel rebelleer teen God, toe het Moses die funksie in gedagte gehad, toe hy sê, my liewe Heer, vat liewerste my lewe, maar spaar u kinders. Nou wanneer ons kyk na die vroeë kerk, terwyl die apostels nog leiers was, ondervind hulle krisisse, ondervind hulle probleme in die kerk. En daarom wil ek net so byvoeg met 'n glimlag, dat ons kan sê, dankie tog, die all-time religion was ook maar net mens gewees. Handelinge 6 vers 1 vertel vir ons wat die krisis is. Daar word teenoor sekere mense gediskrimineer in die daaglikse vorms van die kerk. Die eerste gemeente vergadering word geroep. Dit sê al die gelowiges was daar gewees om hierdie krisis te hanteer. Die apostelse funksies se funksie word weer eens bevestig. Verkondiging van die woord van God as pastoraal en evangelis. Nou, hier moet ons net vir 'n oomblik stil staan en ons moet besef dat daar is meer nood in die kerk as die rol van die predikant. Daar is meer werk in die kerk as dit wat 'n predikant moet vertolk. En dit is spesiaal belangrik vir die tyd waarin ons leef, broers en susters. En ons gaan sien hoe die Here vormvolgfunksie toepas. Hulle maak 'n voorstel van 'n vorm wat die funksie van die kerk sal vervul. Kies onder julle. Nou dit was 'n gemeentelike besluit. Dit was nie die apostels wat gekom het en gesê het julle, hierso het ons 7 name. Hierso is 7 name, hulle sal die werk voltooi nie. Want jy sien die apostels het geweet deur die inspirasie van die Heilige Gees dat hierdie is 'n krisis wat die kerk vorentoe kan vat wanneer die kerk saam 'n besluit kan neem. Dan sê hulle kies 7 vers 3. Leierskap in samewerking word hierso toegepas. Maar daar is 'n kriteria wat voorgestel word. Hulle moet gevul wees deur die Heilige Gees en hulle moet wysheid hê. Nou hoe belangrik is dit wanneer ons kyk na die krisis wat ons vandag ervaar? Wanneer ons na die boek van Handelinge kyk, is dit nie eintlik die handelinge van die apostels nie, maar die handelinge van die Heilige Gees. 55 keer word daar verwys na die werk van die Heilige Gees, die uitstorting in hoofstuk 2, die genesing van die verlamde man in hoofstuk 3, die prediking voor die Joodse raad in hoofstuk 4 en 5, en dan die vervolging van die apostels en die frase wat telke maal gebruik word, ons en die Heilige Gees wat deur God aan ons gegee is. En dan ook die steniging van Stefanus, waar dit sê dat die Heilige Gees het langsom gestaan toe die hemele geopen het en hy die Seun van God gesien het en God op sy troon. Die vorm moet die funksie dien, broers en susters, en nie die funksie die vorm nie. Dit is die manier hoe hierdie wêreld werk. In die einde van die dag word die funksie van 'n organisasie of die doel van iets doen om die vorm te beskerm in plaas van om die funksie uit te voer. En ons kan menigte voorbeelde hier gebruik van hoe nuwe winsgewende organisasies mense beskerm as gevolg van om die beeld van 'n organisasie te beskerm, waar die uitgangspunt altyd was gewees om die mees kwesbare te ondersteun, te beskerm, word dit nie meer vorm volg funksie nie, maar funksie dien die vorm. Die vorm moet die funksie dien, broers en susters, om Jesus te verkondig, selfs in die manier hoe ons hulpbronne verdeel.
En dit is wat ons skryf in hierdie gedeelte wanneer die naam van Nikolaas genoem word. Dit word gesê dat hy 'n proseliet was. Nou, daar word net genoem dat, of daar word net iets bygesit by Stefanus en by Nikolaas. En mens moet onsself afvra, hoekom Stefanus? Want dit skep die voorgrond, dit skep die fondasie vir die volgende twee hoofstukke wat gaan plaasvind. En waar Stefanus heen gaan, moet dit geklem geplaas word op die feit dat hy met die Heilige Gees gevul is. Maar hoekom vir Nikolaas ook noem en sê dat hy was van Antiochië en hy was 'n proseliet? Jy sien, die krisis self het aanleiding gegee tot hierdie persoon wat deur die gemeente gekies word. Ons moet weet dat dit is die Grieks sprekendes wat kla dat daar voorgetrek word deur die Joodse gelowiges. En daarom, wanneer ons kyk na die ander name wat gekies word, is hulle allemaal uit die Joodse geloof uit. En ons sien dat hierso selfs 'n sensitiviteit vir die kultuur, die omstandighede wat daar is. Die Here werk nooit net buitekant dit nie, want dit is deel van ons ondervinding, dit is deel van ons menswees, en daarom word dit spesifiek genoem dat iemand wat soos die is wat kla, wat onderdrukking ervaar, is deel van die oplossingsproses. Dit word nie net gelokaliseer tot 'n groep nie, maar almal word by die oplossing ingesluit. Maar die funksie, wysheid en gevul deur die Heilige Gees, broers en susters. Want baie keer kan ons moet inklusief wees, ook 'n vorm wees wat ons aanbid. Dat ons nie besef, maar ons het 'n funksie wat ons moet vervul deur om verteenwoordigend te wees nie. En daar is die hele preek op sy eie, maar ons kan nie daarin gaan nie. Dan kom ons by vers 6, in hoofstuk 6. Daar word gebid en die hande word opgelê op hierdie 7 wat gekies is. Die gelowiges het hulle voor die apostels gebring en hulle het vir hulle gebid en die hande opgelê. Het die wysheid na die hande opgelê gekom, broers en susters? Het die vol van die Heilige Gees met die gebed gebeur? Nee. Nee, broers en susters, ons het gelees hoe die apostels voor die tyd gesê het, die wat julle kies, moet vol van die Heilige Gees wees en moet wysheid hê. En daarom, wanneer ons het noem ordinasie, of wanneer ons het die hande op lê om te seën dit wat die gemeente gekies het, is dit nie iets spesiaals wat nou uit die hemel uitval in wysheid en Heilige Gees op die wat voor ons staan nie. Maar dis 'n erkenning van die wysheid en die gevul te wees deur die Heilige Gees wat hier plaasvind. Ordinasie is nie 'n geboortereg nie, broers en susters, wat bevestig moet word nie. Leierskap in die kerk is nie selfsugtig en selfverheffend nie, broers en susters. Hande op lê, of soos ons dit verstaan as ordinasie vandag, is 'n erkenning van die werking van die Heilige Gees binne 'n persoon om die funksie van die evangelie met die volle oorgawe van die gawe van die Gees te kan vertolk. En dit pas aan by wat Paulus skryf in 1 Korintiërs hoofstuk 12. Dit erken die Heilige Gees en nie die persoon nie, met sy status, met sy geslag, met wat ook al ons dit wil, met die vorms wat daar is nie. Dit erken die gawe. Die gemeente erken die funksie sal bedien word deur die vorm wat nou gekies is tussen ons. Daarom kan Joël skryf in hoofstuk 2 vers 28 en 29, my gees sal ek uitstort op julle seuns en julle dogters, julle jong mense en julle ou mense, selfs die wat nie aansien het nie. Paulus beaamde telke male in sy briewe. 1 Korintiërs 12 vers 13 sê, een gees vir almal wat glo.
Galasiërs 3 vers 28 sê, geen Jood of Griek, man of vrouw, slaaf of vrijman. Kolossense 3 vers 11, allemaal gelijk onder die genade van Christus. Wat het gebeur? Toe die vroeë kerk, die mure van hierdie sondige wereld wat ons opbou, die vorms wat ons dien, afbreek, deur genade, deur die gawe van die Heilige Gees. Wat het gebeur, broers en susters? Toe hulle deur die leiding van die teenwoordige God vorms geskep het om hul funksie te vertolk. Handelinge 6 vers 7 sê dit so mooi. Die woord van God het verder versprei. En die getal gelowiges in Jerusalem het geweldig toegeneem. Nou, ons glo, ons bestudeer hierdie hele kwartaal al die inspirasiefaktor tot die woord van God, wat het autoriteit gee. So dit is nie per toeval dat die woord geweldig hierso ingesluit is nie, broers en susters. Dit wil 'n boodskap oordra dat wanneer ons deur die Heilige Gees gelei word, wanneer ons hierdie mure afbreek tussen ons, sodat die Heilige Gees vrylik kan beweeg tussen ons, sal dit geweldig toeneem, die aantal gelowiges. Selfs 'n groot aantal priesters het gelowig geword. Selfs die wat daar gestaan het en gesê het, kruisig hom. Die wat later hulle vingers in hulle ore gedruk het en gemaak het, asof hulle nie kan hoor wat Stefanus sê nie. Selfs hulle kan bereik word wanneer die mure afgebreek word tussen ons. Die evangelie het versprei. Die funksie van die kerk was vertolk. Mense het Jesus ontmoet deurdat die kerk 'n geesgevulde besluit geneem het en dit beamoed het met die hande wat op die sewe gelê was. Mense het Jesus ontmoet deurdat die kerk 'n geesgevulde besluit geneem het. Wanneer daar eensgesindheid heers, kan die lewende teenswoordige God vrylik beweeg en mense, selfs die wat ons dink nie bereik kan word nie, se harte word aangeraak. Ons kom nie by mekaar nie. Ons sit nie in mekaar se teenwoordigheid nie. Maar die kerk is nog steeds daar, broers en susters. Die kerk het nog steeds 'n funksie om te vertolk in hierdie krisistydperk. Daar is nog steeds harte wat gedraai kan word in hierdie tydperk. En weet jy wat? Daar is nie 'n spesifieke vorm wat die Here nou sy hande moet in die lug gooi en sê, sorry, ek kan niks doen in hierdie tydperk nie. Hy soek u gewillige hart. Hy soek dat u hart sal oopmaak vir die werking van die Heilige Gees, want die enigste kwalifikasie is gevul deur die Heilige Gees en wysheid, wat as gevolg is van gevul is deur die Heilige Gees, soos wat ons die woord van God bestudeer. Watse vorms het ons vandag? Hoeveel vorms vervul nogal funksie? Of is daar die wat funksies in hulle self geword het? Daar was 'n kerk wat gebou is en die bouwer het die deur so bietjie kort gemaak. Nie die gewone 2 meter of 2 punt iets nie. En meeste mense moes gebuk het voordat hulle in hierdie kerk instap. Jare het verbygegaan en mense het dit as selfsprekend aanvaar dat jy moet buk voordat jy in hierdie kerk ingaan. 'N nuwe predikant het gekom en gesê, maar julle, ons het 'n boufonds. Hoekom maak ons die deur groter nie? Hoekom maak ons hom nie 'n dubbel deur en maak seker dat soos wat die kerk groei dat ons nooit weer hierdie situasie sal hê nie. En dit word ingestem en die bouwerk begin en die pragtige deur word ingesit. Jare later kom die predikant terug na die kerk toe en hy sien maar die mense buk nog steeds voordat hulle in die kerk ingaan. En hy vra vir 'n jong dame wat instap, my suster, hoekom buk julle voordat julle in die kerk ingaan? En sy moes dink. En sy sê, maar my ma het dit gedoen. Ek het maar net
aangeneem dit is eerbiedig om te buk voordat ons in die kerk ingaan. Jy sien, daar is soveel dinge wat ons doen, wat ons nie eens weet waar dit vandaan kom nie. Vorm volg funksie, broers en sisters. En die Here werk by albei. Maar hy werk in die vorm sodat die funksie gevul, vervul kan word. Ons as kerkgemeente het dieselfde aktiwiteit as die vroeë kerk wat elke Sabbat plaasvind. Elke dag plaasvind. Miskien as Petrus deur daardie deur stap, soos wat ek in hierdie kerk staan, sal hy baie dinge nie herken nie. Maar wat ons nou sal doen in hierdie krisistydperk, die gees met wat ons hierdie krisistydperk sal aanpak, die manier hoe ons met die mense om ons sal werk, die manier hoe ons God openbaar in hierdie tydperk, is wat Petrus sal sê, maar hier behoort ek. Hierdie mense is my mense. Hier is God teenwoordig. Weet jy wat? Miskien in die manier hoe ons hom groet, met sy donkerder vel, met sy ander taal, met die anderstigheid as ons, sal vir hom sê, hier behoort ek. Hier is waar Jesus teenwoordig is. Hier is waar die kosprys wat Jesus betaal het op die kruis, besef word en uitgeleef word. Petrus sal dalk nie verstaan waar hy is nie, maar hy sal verstaan met wie hy staan. 'N teenwoordige God wat vandag nog steeds werk in ons harte. Een wat heeltyd inspireer om ons op ons funksie te hou. Toe ek honger was, toe ek naak was, toe ek in die tronk was. Ons kan bly wees dat ons 'n God het wat ons vandag nog lei. Wat nie sy hande in die lug gooi en ons los waar ons is nie. Maar ons nader aan die beloftes vat, wat hy in gedagte gehad het, toe hy die geestelike Israel bevestig het. Een wat nie gebonde is aan geboortereg, maar aan wedergeboorte genade. En hy kom en hy vat ons hand, en hy werk saam met ons hand in hand, om sy kinders te bereik. Daarom, vandag is daar nie net 7 mans wat gekies word nie. Maar daar is Maria's, daar is Phoebe's, daar is Eunice, daar is Priscilla's, daar is Andrew's. Oké, maar weet, hy was 'n disipel, ek moet praat van myself. En jy kan jy naam ook sê. Wat erken word dat ons met die Heilige Gees gevul moet wees. En erken om verder die gawes van diensbaarheid, onderwysers, profete, leraars, verpleegsters. En ons kan hier so aangaan met die lys. In hierdie gemeente is. En wat nog steeds die verantwoordelikheid aanvaar, om die goeie nuus van Jesus te versprei, waar u ook al uself mag vind in hierdie krisistydperk. Mag die Here u lei. Amen. Kom ons bid net saam. Onse Vader, wat in die hemel is, mag ons weet dat ons staan hand in hand met God voor ons medemens. Maar ons het ook hand in hand met ons medemens voor u. Daar is verantwoordelikheid wat plaasvind in hierdie verhouding wat ons het met u. En dit is dat ons funksie moet vertolk op hierdie aarde. U is teenwoordig, u hou aanklop in ons harte, mag ons oopmaak vandag, en u aanvaar
as ons redder, ons verlosser, en ons God wat teenwoordig is nog steeds vandag, selfs in hierdie krisistydperk. Mag ons hoop kweek, waar ook al ons beweeg, liewe Heer, want ons vertolk ons funksie. In Jesus' naam, amen.